What's on Garden Route and Surrounds? Ons kuier vandag 'n bietjie saam met Petronel Baard en Stef Kreer. Want ons het gehoor van julle nuwe produksie Pennies op die Spoor. Dankie, En dit Beatrice. klink vir my na 'n baie interessante konsep, so vertel, laat ons hoor. Baie dankie. Stef is 'n baie geëerde liedjieskrywer in ons Afrikaanse musiekbedryf en met Afrikaans wat vanjaar hulle 100 jaar vieringe het as amptelike landstaal, is dit my persoonlike bydrae is om vir hom te vereer en met 'n produksie wat ek doen saam met van mense wat optree saam met hom, Rico Jackie Latti, Rico en Jackie en Schalk Maas, Blakkie Swart, Jannie Moolman. Soveel kunstenaars het al van Stef se musiek opgeneem. Hy het oor die 400 liedjies in die mark. So dit is hoekom ons besluit het om so 'n produksie te doen waar ons hom vereer in sy leeftyd. Ja, kyk, ek was heeltemal uit die veld geslaan toe sy my nou vertel sy wil so ietsie op die mark sit. Ou dink dit mos nou nie self van jouself nie. Dit is so, maar dit is ook nodig. Ek meen, dit voel vir my almal in die Afrikaanse musiek het al jou songs gedoen. Dis baie baie. Die eerste keer wat ek van Stef gehoor het, het Wouter van Deventer vir my gesê, weet jy wie is die persoon wat al die musiek skryf wat Dosie sing, want baie van die musiek Dosie skryf van sy goed ook, maar ek bedoel hy het hoeveel liedjies van jou opgeneem. 78 op hierdie stadium. Sjoe. Ja. Ja. En toe het hy nogal vir my woorde aangehaal van Outeniqua Berg, daai een van tussen jou en my, Outeniqua, wat ek nou self nie kan aanhaal nie. Nee. Outeniqua Berg se baard is nat. So mooi, né? En die rawe op die telefoondrade, pale. Ja nee, dit is, ek probeer om so min as moontlik woorde te gebruik as ek 'n liedjie skryf wat die hele storie kan vertel. Want jy's 'n digter. Dit is wat dit is. Suid-Afrika se Dankie. Afrikaanse woorde, man. Maar ons sien uit daarna nou. Vertel ons 'n bietjie van wat alles gebeur in hierdie produksie. So ons het besluit om die mense wat ek nou weet in die onlangse tyd met Stef opgetree het, te betrek. Ek en Schalk het saam met hom gewerk in Triptriek. En ek weet hy en Blakkie het Skopensboer gedoen. Skopensboer, ja. Jannie Moolman is een van die mense wat opgeneem het van sy musiek al baie jare gelede. Groete vir Tarantaal, is dit nie? Nee? Groete. Groete is die lied se En, naam. hy het, Vir tyd, Ek verlang na dit opgeneem. Baie mooi ding. En tyd, ja. Dis reg. En dan Rico en ek en hy het saam Skemerhemel gedoen wat nou onlangs nommer 1 gegaan het op vir dit baie lank nou nommer 1 was. Weke. Oor weke op en af, op en af. Hy wil nie af van hy op by 'n radiostasie. Dis goed. Mag ek noem radiostasie se name op die program? Ja, Dit is by FM, Sarel Botha Van die Oos-Kaap. van die Oos-Kaap. Dis een program wat nogal vir die dieper musiek in Afrikaans platform gee. So is baie gesog en ons is baie tevrede dat dit daar beland het en so aan. So die kunstenaars kom op en elkeen kon twee liedjies kies. Ons het besluit om dit by Reed Valley te doen, ons is baie op die 26ste Julie. En dan vertel ons nou maar so 'n bietjie van ons wat ons weet van hom. Kyk, en Stef is mos bekend vir sy ware stories ook. Hy praat ons net die Hy waarheid. praat ons net die waarheid. Dit is die waarheid, ja. Ja. So ons haal 'n bietjie van sy stories aan en sing en sing en dan werk ek almal so stuk vir stuk op die verhoog en dan op die einde van die dag is Stef op die verhoog. Ek wou nou net vra, Stef, gaan jy darm self ook op die verhoog klim? Ek gaan maar my ou geldjie ook in die beursie gooi. Daar sy. So stywer in die arm weer, soos Ja. hulle sê. En enige planne om te toer? Ek hoop die Kyk. produksie sal toer. Stef het nou geterg en gesê kom ons gaan Nederland toe met dit. Wat sal dit nou nie wonderlik wees nie? Sal dit nie, maar dit Kom gaan ons 'n kyk. logistieke nagmerrie wees om so baie kunstenaars op die pad te kry Absoluut, ja. of op 'n vliegtuig te kry. Maar dit is 'n produksie wat ons vir feeste en vir groter geleenthede kan natuurlik beskikbaar stel. Voorlê, ja. Ons sal ook. Ons gaan nou eers kyk hoe gaan dit by Red Valley die 26ste Julie. En dit gaan baie lekker wees. Ons het so laasweek vinnig bymekaar gekom en gesels van die manne wat naby is. En die hele spul van die Kaap af kom deur volgende Vrydag 25ste dan. Lekker. Ja man, dis mos lekker om musiek te maak en dis ou vriende wat saamkom. Jy weet, ek gaan weer lekker lag vir die spul. Ja, want ek het nog 'n nuwe liedjie vir Anton O, Bouwer geskryf. ekskuus, ja. Ja, So hy kom ook 'n verskyning, vriend van ons. met 'n nuwe liedjie so. Met 'n nuwe liedjie. Ja, Wat is die So die liedjie se mense naam? gaan dit die eerste keer hoor by Reed Valley. by Reed Valley, ja. Die liedjie se naam is Reisgenote. So, ons kyk hoe gaan dit Reisgenote. Sien, dis 'n teken dat hierdie ding op die pad moet gaan. Dit klink vir my so. Julle baie dankie en Ja, ons sien uit daarna en ons hoop dat ons nog meer van Pennies op die spoor sal sien. Ja, ek glo Stef los baie mooi pennies op baie mense se spore. Dit is op te baie tel. waar. Ja, ek noem ons vir hom ons liedjiereus. Maar wag, voor ons afsluit. Suid-Afrika. Stef, jy skilder mos ook. Dis reg. Ja, ek wil nou doen maar dit sê. ook, ja, maar ek doen meer die abstrakte. Dit beeld mos nou geen realiteit uit nie. Dit gaan oor kleurgebruik, vorm en tekstuur. So dit is maar 'n nismark. Dis 'n moeilike mark in Suid-Afrika om deur te breek. Was baie gewild. Hy verkoop dit ook aanlyn en mense koop dit by die vertonings. En dan jy het mos in die COVID jare het hy begin klippies maak en broeke maak. Hy het 'n hele winkel nou, Jazz. Is ook nou al 'n hele winkel. Ek gaan moet kom kuier by die winkel. Jy sal maar moet kom. Ja, O ja, Stef. julle baie dankie en baie sterkte en geniet dit. Dankie, ons En sien ek uit. skryf ook daarom nou weer, ekskuus dat ek in die rede val. Nee, Ek skryf kom nou maar. weer vir kunstenaars weer nuwe goed. O, okay, so jy vat nou weer kommissies en Ja, ek is nou weer lus daarvoor. dis goeie nuus. Mense vra hoe Skryf werk so dit, een as hy dit week, doen, ja. né? Sê verduidelik bietjie hoe werk dit Ja, as jy verduidelik vir ons wat is die proses as Ja, ek kyk. nou byvoorbeeld 'n song van jou wil hê. Ja. Dan sê jy vir my, jy gee vir my dalk 'n idee om oor te skryf as jy wil, of jy kan kies, ek gee vir jou 'n gelukspakkie. So Engelsman sê 'n lucky packet. Jy weet nie wat daar gaan uitkom nie. So en dan gee jy my 'n week, in 'n week sal ek vir jou die liedjie gereed hê. So En jy het die reg om dit op te neem eerste vir 'n tydperk van omtrent 'n jaar. Ja, maar Ek wil net sê Ja. dan deel jy kopiereg met die kunstenaars. Die kopiereg behoort aan Stef. O, hou jy dit? Ja, maar Ja. jy betaal ietsie daarvoor om vir die gebruik eerste voor enigiemand anders. So splinternuut en niemand anders neem dit op voor jy dit nou nie amptelik uitgee nie. Obviously dan is dit in die mark en dan is dit 'n ander saak. En baie baie mense kom ek meen na Petronel toe ook. Ek meen hulle bring 'n gediggie en hulle wil dit graag getoon sien hê. Al Dis hoe gebruik ek wil hulle dit lewe. dan nou nie, dis nou net vir hulle self partykeer wat hulle dit graag wil hê. Okay, so jy toon set ook, jy doen nie Ons doen daai ding ook, ja. Julle. Ja, hy Want dit is baie goed om te weet dat daar mense soos julle nog in die Afrikaanse musiekbedryf is. Dankie. En met Afrikaans wat 100 jaar oud is, dink ek ons gaan net sterker vorentoe gaan. Daar sy. Ek kom agter daar's baie jong mense is baie, sal ek patrioties of as dit die regte woord is, oor hulle taal deesdae. Dit Dis raak goed. meer weer 'n 'n ding om trots te 'n wees, ding om op mee te trots te wees, jy identifiseer. weet, met identiteit, ja. Absoluut. En dis hoekom ons voel dis belangrik dat mense weet van kunstenaars soos Stef ook. Jy weet, Ja. ons almal het al saam met hom gewerk en dis 'n voorreg om die Natuurlik. landskap met hom deur te reis en dan hierdie beskrywings van hom te belewe wat hy ek doen een van die liedjies wat hy praat van Meiringspoort, wat hy gesê het hy het die ligte afgesit het een aand wat hy deur Meiringspoort gekom het, laat in die aand, toe besef het hy Ek is het ook al alleen. dit gedoen. Nee, maar ek was so bang oor spooke, maar ek daar sommer. En dan die liedjie se naam is dan Verdwaal my siel, maar dis die mooiste ding. So ja, mense moet weet en dit is hoekom ons liedjie lees vereer vanjaar. Dit is fantastiese nuus en definitief daai verering is nodig. Baie dankie. En ons sien uit daarna. Dankie Pieter. Die Dankie, Pieter. 26ste, né? 26. Pennies op die spoor by Riet Valley. Dankie.